Goeiedag, baie hartelijk welkom bij Luxmundi's digitale eredienst. Mag dit voor jou een wonderlijke ervaring wees om samen zo digitaal een ontmoeting met die levende Here te hebben. Die Here staan met open arms en hij nooi vir jou uit. Hij nooi jou in. Kom en hoor sy woord. En mag dit voor jou levensveranderend wees. Mag het voor jou inspireren om juist in die reeks, in die voetsporen van Jezus, hier in die leidingstijd, om elkaar te helpen en geïnspireerd te wees om in die voetsporen van die Here Jezus te lopen. Die Here seën vir jou, sy seën, sy liefde, sy goedheid is bij jou. En dat wil jou levens transformeren door die krachtige werk van die Heilige Geest. Kom ons praat met die Here. Heere, dank je voor die groot voorreg om in die teenwoordigheid te kan wees en dat ons kan weet oor ons waar ons naar hierdie boodskap luister, is U bij ons. En is ons allemaal in een netwerkverhouding met U en met mekaar verbind. Heere, dank je dat U ons ontmoet, ook dier digitale media. Heere, ons gebed is dat U dit sal sien en dat U met ons elkeen een ontmoeting sal hê en dat juist hierdie thema in die leidingstijd vir ons diep aan die hart raak, ons levens transformeer, ons inspireer om in Jezus sy voetspore te volg. Ons bid, Here, vir almal wat deur beproewings gaan, wat swaar kry, as mense wat uitdagings beleef, siekte, swaar kry. Ons bid dat U sal voorsien in hulle lewe, zodat hulle sonder kommernis kan focus op U. Ons bid vir ons land. Here, ons bid vir al die ongelooflike uitdagings en verval en korruptie en goed. Ons bid vir leierskap wat verantwoordelijkheid vat, wat regtig diens en landsbelang bo hulle eie belang stel. Ons bid regtig, Here, vir leierskap ook, politieke leierskap, maar ook leierskap in die gemeenskap. Zodat ons saamwerk en tekens van hoop sal wees om hierdie land te herbou waar U ons geplaas het om ons roeping ook uit te leef. Ag Here, dan het ons die wonderlijke voorreg om hierdie boek, die Bijbel, te lees, wat die woord van die levende God is. En ons wil bid dat hierdie die woord vir ons ook opnuut vanoggend lewegewend sal wees. En dat dit vir ons diep in ons hart zal met ons praat en ons zal inspireren om koning Jezus saam als een familie te volgen en die avontuur te beleef om dit te kan doen in hierdie lewe. Ons bid het in die Here Jezus naam. Amen. Ons gaan lees uit Lukas 14 vers 25 tot 35. Maar ik wil net so bietjie terugkyk naar die gedeelte. En Lukas hoor ons van hierdie nieuwe leven wat Jezus kom moontlik maak. En hij eindig ook in sy opstallingsverhaal oor waarom soek julle die levende by die dooies? So, Jezus bring nieuwe leven. Die belydenisskrifte sê dit prachtig dat God is die alleroorvloedigste fontein van goedheid en liefde. Van leven, wat leven in oorvloed belang. Die Engelse woord is flourishing life. God is die levengevende God, wat vir sy hele skepping en vir alle mense nieuwe leven, heling, hoop bring, zodat ons vanuit die nieuwe kwaliteit leven kan leef. En we sien hier in die eerste gedeelte van Lukas 14, waar daar die beeld van een groot feestmaal, die koning, natuurlijk die koning van die koninkrijk, wat een groot feestmaal hou, en mense nooi om hierdie oorvloed en nieuwe leven te kom beleef. En dan sê die mense, hulle gaan kom, en wanneer het gebeur, dan sê die mense, nee, hulle het een nieuwe bezigheid begin, of het een nieuwe vrou getrou, en ons het kinders gekry, en ons wil dit eers uitsorteer. Hier is nou ander goed wat belangriker is
Ons wil daarom in die koningse goeie boekies bly, maar ons wil ons eie lewe leef. En dan kom hier die volgende gedeelte, wat so aangrypend inpas by die lydingstyd, en toets ons en sê die uitdaging is, ons kan nie hierdie nuwe lewe en goedheid en gawes van die Here net sommer aanvaar sonder om die pad te stap wat die Here aanwys. Want die pad wat die Here Jesus gestap het, ontsluit hierdie vars nuwe lewe van oorvloed. En 'n mens kan nie met ander wee dit kry nie. Jy kan nie sê ek wil dit hê, maar ek wil my eie lewe leef nie. Die Here moet nou net hier erns my lewe wees en daar beskikbaar wees ek om nodig het nie. Nee, die pad om dit te ontsluit is om in Jesus se voetspore te volg. En dan kom ons by hierdie teks wat ons uitdaag in die lydingstyd en wat die skares was destyds wat vir Jesus gevolg het, want Jesus was die wonderwerker, hy het genesings gedoen. Hy het sommer mense se mediese kostes drasties afgebring. En hy het kos voorsien, so hy sommer mense se kruniersware rekening ook gehelp. Hulle het gesien, hierso is 'n klomp voordele om naby aan Jesus te wees. En mense sien dit vandag ook baie keer in mense se verstand met voorspoedsgodsdienst. Hulle wil Jesus volg omdat hy wonderwerke vir hulle kan doen en 'n tipe van gemaksgodsdienst vir hulle kan gee. Maar dan kom Jesus en dan draai hy om en sê, wow, dit werk so 'n bietjie anders. En kom ons kyk 'n bietjie wat hierdie bietjie anders beteken. Lukas 14 vers 25. Groot skares mense het saam met hom gereis. Hy het na hulle toe omgedraai en gesê: "As iemand na my toe kom en my nie liefhet bo sy vader en moeder en vrou en kinders en broers en susters, ja, selfs sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie. Wie nie sy kruis dra en my volg nie, kan my disipel nie wees nie. Want wie van julle wil nou 'n toring bou of sê maar 'n gebou bou en gaan sit nie eers en bereken die koste om te sien of hy genoeg geld het om dit te voltooi nie. Sodat dit nie gebeur dat as hy die fondament lê en nie in staat is om dit te voltooi nie, almal wat dit sien hom begin spot en sê my wêreld daai en het begin 'n huis bou maar net die fondamente is daar, nie eers gedink aan die kos is daar nie. En sê, hierdie man het begin bou, maar hy kon nie klaar maak nie. Of watter koning trek op teen 'n ander koning om oorlog te voer, en gaan nie eers sit en oorweeg dit of hy met die 10.000 man wat hy het opgewas is teen die ander koning met 20.000 man nie. Maar hier word die oorlogsbeeld gebruik. Indien nie stuur hy terwyl die ander nog ver is, 'n afvaardiging, om te vra vir voorwaardes vir vrede. Net so kan nie een van julle wat nie van al sy besittings afstand doen nie, my disipel wees. Sout is goed, maar as sout sy smaak verloor, waarmee sal dit weer smaaklik gemaak word? Dit is nie eens geskik vir die grond of vir die mishoop nie. Hulle gooi dit buitekant weg. Dan hierdie belangrike woorde, laat die wat ore het, hoor, luister. So Jesus sê, dis nogal 'n belangrike ding. As jy ore het, moet jy dit nou in hierdie geval definitief gebruik en baie mooi luister wat ek sê. Want dit is die pad wat gestap word om in Jesus se voetspore te volg. Om in Jesus se voetspore te volg is wonderlik. Dis 'n oorvloedige lewe. Dis vreugde. Maar dit is duur vreugde. Dis nie net sommer goedkoop nie. Dis nie net sommer cheap nie. Jesus kom en hy speel die weg. Want jy sien, ons kan nie die evangelie hê sonder die kruis nie. En net die opstanding nie. Ons moet op die weg van Jesus sy lyding, sy kruis, sy dood en sy opstanding en verheerliking
sy hele lewe moet ons by mekaar hou. En nou kom Jesus vir hierdie mense wat hom so agter hom aanloop en hy sê vir hulle: "Julle kan my nie volg as ek nie julle hoogste realiteit is nie." En dan kom hy en dan praat hy van voorbeelde. En dan word hier in die Grieks nogal die woord haat gebruik. Hy sê, jy kan nie my disipel wees as jy nie jou familie en jou besittings haat. Dit is 'n idiomatiese gebruik in die Semitiese taal van Deset om te sê, daar moet 'n helder, duidelike onderskeiding wees. Dat Jesus moet die hoogste liefde en loyaliteit in ons lewe hê. Daar moet geen onduidelikheid wees nie. Dit moet uitgeklaar wees. Dis soos die groot gebod wat sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, al jou kragte, met jou hele wese. Dit moet uitgeklaar wees. Die Here is die eerste prioriteit in ons lewe. Nou kom hy hier en hy praat van familiebande, wat eintlik baie sterk is. Sterk in die antieke tyd, loyaliteite, familiebande vandag ook. Met ouers, ons moet ons ouers eer, maar ons ouers mag nooit bo ons moeder die Here wees nie. Ons loyaliteit aan die Here is eerste en hulle moet dit weet en ons moet dit weet. Nou praat hy van man en vrou, wat eintlik ons belangrikste liefde op aarde is, dat dit krities is, dat ons liefde vir ons vrou of ons man nie bo Jesus sal wees nie, dat ons dit met mekaar uitklaar, in 'n sekere sin moet ons man en vrou weet, dat hulle is ons tweede liefde, en ons eerste liefde is die Here. En dat ons individueel, maar ook gesamentlik, die Here die eerste prioriteit maak, die hoogste realiteit gee, en saam soek wat het beteken om in sy voetspore te volg. Is natuurlik baie moeilik as jy getroud is met iemand wat nie dieselfde geloofsvertuigings het nie. Dit is nog 'n moeiliker pad van kruisdra. Daarin die volgende verhouding wat gesprake kom is ons kinders. Ons kinders is ons hart is 'n punt. Ons is lief vir ons kinders. Ouers maak onbeskryflike opofferings vir hulle kinders. Ook in ons gemeenskap bring ouers geweldige offers vir hulle kinders. Maar die groot gevaar is dat jou kind belangriker word as Jesus. En dat jou drome en ideaal vir jou kinders belangriker is as om Jesus te volg. En jou kinders moet dit weet, daarom moet jy jou kind op die altaar plaas soos wat Abraham gemaak het met Isaak. Jou kind op die altaar plaas. En jou kind moet weet, Jesus het die hoogste prioriteit en die hoogste loyaliteit. En jou taak in die eerste plek is nie om jou kind groot te maak, om suksesvol te wees en ryk te wees en beroemd te wees nie. Jou taak in die eerste plek is om jou kind groot te maak, om 'n disipel van Jesus te wees, in die voetspore van Jesus te loop, die nuwe lewe in die Here te ontdek en die Here te verteenwoordig in hierdie wêreld. Dit is eintlik wat die doopbelofte vir ons sê. En dit is belangrik om uit te klaar met jou kinders dat Jesus is die bepalende faktor. Ons dien hom in die eerste plek en alles wat ons oor besluit en doen word deur Jesus bepaal en ons stap in sy voetspore. En dit help ons baie met besluitneming en drome en ideale, want dit gaan dan nie oor my lewe en my drome, my ideale nie, maar hoe kan ek my roeping uitleef en God se drome en ideaal vir my lewe verwesenlik. Dan praat hy hier van ander familieverbande ook. Nou wat baie interessant is in die antieke wêreld, in die heidense omgewing, het mense wat Christene geword, is hulle baie keer verwerp, verneder, vervolg deur hulle eie familie. Ons kry dit vandag nog in sekere heidense en moslem lande. En dan die wonderlike die boodskap dan vir daai mense is: jy moet 'n keuse maak. Wie is jou hoogste realiteit? En dis 'n baie duur keuse wat hulle te maak. Maar dan die wonderlike troos, as jy die keuse gemaak het om Jesus te volg, word jy natuurlik van Jesus se nuwe disipelkring, sy nuwe familie.
wat jou opvang, wat jou ondersteun, wat jou help, wat jou inspireer, wat jou leer, om Jezus te volgen. Dan gebeurt dat in baie van die mense se levens, in baie van ons leven, dat baie familiebande in Christus amper dieper is als banden met natuurlijke families. Hierdie gedeelte praat ook van ons loyaliteit boe ons eie leven. Sê, as jy nie jou eie leven af, jou kruis op, en om volg nie. Mense eie leven is baie keer die kostbaarste vir jou. Ons hou vast aan, ons wil ons leven leef, ons wil ons merk maak, ons wil ons ding doen. Kom Jezus en sê, daai leven van jou, is die leven wat God vir jou gegee het. Daai leven van jou, is ingestel om God te verheerlik, om my te volg, om my voetspore te loop. As jy nie bereid is, om jou leven, om my te gee, en toe te laat dat ek die koning oor jou leven is, en in my voetspore volg, dan kan jy nie my disipel wees, en dan verstaan jy nie doodgewoon nie, waarom het gaan nie. En die kruis dra beteken, as iemand in die antieke tyd die kruis gedra het, dit beteken dat jy is veroordeel as een misdadiger, en so pad om gekruisig te word en te gaan sterf. En wat beteken dit? Dit klink hard, maar dit beteken nie dat ons moet sterf van onszelf. Die ou mens moet sterf. Die ou mens is saam met Christus gekruisig. En daarom gee ons die ou mens vir die Here en ontvang en neem ons die nuwe mens op, wat met vreugde en inspiratie vir Jezus wil volg. Maar ons moet ook bereid wees om ter wille van Jezus vernedering te lei. Dit gaan beteken ons is nie in die populariteitsduim nie. Beteken dat ons, om Jezus te volg is nie altyd populair nie. Dus baie keer gaan mense nie hou van wat jy sê nie. Baie keer gaan mense nie hou van wat jy doen nie. Maar dat een mens bereid is om teenkanting, vernedering, selfs bespotting te beleef, omdat Jezus jou hoogste realiteit is en jy in sy voetspore volg. Dan kom natuurlijk nou die ander baie belangrike realiteit in mense se lewe as hulle besittings. En hierdie tekst praat somme kort en krachtig en baie reg daaroor. Want hier sien besittings vorm van mens sekuriteit. En baie mense bou hulle waarde en hulle selfvertroue en hulle identiteit rondom hulle besittings. Waar ek bly, wat ek ry, hoe my huis lyk, hoe my bankbalans lyk, vooral in ons land waar het baie moeilik is, is ekonomiese sekuriteit vir mense geweldig belangrik. En natuurlijk sê die Bybel dat godsdienstige mense is geneig om baie liefde is vir geld. Godsdienstige mense is geneig om plein gierig te wees. Nou kom Jezus en hy sê in hierdie geval, word jy lewe bepaal deur die besittings? Is jy in die greep van jou besittings? Bepaal dit jou lewe? Is dit jou hoogste kwaliteit? Dan sê hy nee. Hy sê, as jy nie jou besittings van het afstand doen, ons het kon vertaal en te sê, as jy nie in jou hart vry word van die greep en die mag van besittings, materialisme en die hele advertensiebedrijf speel in daarop. Skep behoeftes wat jy in baie keer nie het nie. As jy nie in jou hart vry raak van die mag van besittings en die stryd en die gejaag na wind nie, dan beteken dit is een beheer van jou leven, dan kan jy Jezus nie volg. Martin Luther het gesê, as jou besittings nie tot beskikking van jou naaste is, is dit gesteelde goed, jy steel dit van God. Hy het ook gesê, die laaste ding wat tot bekering kom, mense is lewens hulle beursie, want baie keer is hulle harte in hulle beursie. Om die Heere Jezus te volg in sy voetspore, is dit kritisch, dat jy vrykom van die mag van besittings en geld, en het volledig aan die Heere wy. En daarom kan dank voor mens geweldig help daarmee, dat jy dit ontvang van die Heere, en dat jy wy een gedeelte aan die Heere, en jy hou jou hart vry daarvan. In die rest van jou besittings leef jy tot eer van die Here,
soos wat die Here vir mens dan nou lei in die proces. Dan kom hierdie gedeelte, en hy gebruik twee beelde om te sê, om Jezus te volg is nie regtig kinderspeletjies nie. Jy moet 'n bietjie gaan sit en die koste breken. Dit is soos wanneer jy 'n gebou bou. Kom ons los maar die oorlog speelt, want dit is nie 'n goeie beeld in vandagse terme met al die konflik en oorlog in die wêreld nie. Maar kom ons praat van 'n gebou. As jy 'n projek wil aanpak, moet jy nou gaan sit en beplan en besin daaroor. En as jy Jesus wil volg, gaan dink 'n bietjie daaroor. Gaan dink self daaroor. Gaan dink met jou, praat met jou gesin, gaan dink 'n bietjie daaroor. Wat beteken dit om regtig in Jesus se voetspore te volg? Dit is nie net sommer van nature nie, dit vra diepe besinning en 'n nuwe oorgawe aan die Here. En deur dit kom die vryheid van die ware lewe. 'N lewe wat impak maak, om sout te wees. Sout werk net as sout smaak gee aan kos. As jy sout in kos gooi en dit maak dit geen effek nie, dan beteken hy sout beteken niks nie. Maar as jy sout, sê maar, in vleis gooi, of in wortels gooi, of in groente gooi, of in pap gooi, en jy proe hierdie, dit gee smaak, dit laat die smaak na vore kom. Dan sê Jesus, as jy in my voetspore volg, dan is jy so sout wat smaak gee in hierdie samelewing, wat 'n verskil maak. Dan bring jy lewe, dan bring jy hoop. Dis die duur vreugde wat 'n mens ervaar van impak maak. En ons in hierdie land dit krities nodig, dat die Christene sout sal wees. Mense wat Jesus in sy voetspore volg, wat 'n verskil sal maak. Sout is ook 'n reinigingsmiddel. Daarom kan ons as Christene ook sout wees wat reinigend in die gemeenskap wat so vervul en korrupteer is, kan ons reinigend inwerk. Ek wil afsluit hierdie gedeelte of vir jou in hierdie leidingstyd opnuut uitnooi om Jesus te volg in sy voetspore. Maar dit vra dat jy ernstig sal kyk na wie is die hoogste prioriteit in jou lewe. Is dit familie? Is dit goed? Is dit Jesus? Kom ons antwoord om en praat met hom. Here, ons loof u vir die bevryding van die woord. U wil ons vry maak, sodat ons waarlik kan lewe. Sinvol lewe. Met oorgawe, met betekenis, met diepe vreugde. Here, ons besef op nie deur hierdie teks, die ontsluiting daarvan is om Jesus in sy voetspore te volg, op sy kruisweg. Daarom wil ons kom en ons wil ons grootste loyaliteite vir u gee, ons familie, ons ouers, ons lewensmaats, ons kinders. Ja, Here, ook ons besittings, wat ons baie keer so vashou. Ons wil dit alles vir u gee, sodat ons in en deur dit alles vir u kan leef en Jesus kan volg en 'n verskil kan maak. Dat ons smaak kan gee in die samelewing, dat ons sout kan wees, dat ons impak kan maak. Ons bid, Here, vir 'n kragtige bevrydende werk van die woord en die gees, sodat ons met vreugde die Here Jesus kan volg in sy voetspore. Ons bid dit in die Here Jesus se naam. Amen. Nou, ons gaan die aankondigings doen. As jy dalk nie ingeskakel het by ons en jy wil graag deel van die geloofsfamilie word, jy is baie welkom, kontak vir ons. Dit is so vreugde om nuwe mense te verwelkom en ek besoek graag die nuwe lidmate in die laaste tyd. So vreugde om nuwe mense entoesiasties te verwelkom in die gemeente en tuis te maak om sommer deel van die familie te wees. So nooi ook mense om die dienste by te woon, na die terrein toe te kom en die energie en die hartlikheid van die geloofsfamilie te beleef. Ons gee ook geleentheid natuurlik vir jou om jou dankoffer te gee. En ons daar die besonderhede sal beskikbaar wees en ons praat ook in hierdie tyd oor ons nuwe begroting. Ons herinner mekaar aan ons dankoffer
ons wil regtig op vervaardig wees, soos die Heere vir ons die pad wys. So mag jy ook die seën en die vreugde beleef om werkelijk getrou te wees met jou dankoffer en vervaardig te wees ook in hierdie nuwe jaar. Dan belydenisaflegging is die 12de Maart, die aand 5:30, so julle is baie welkom met klomp jong mense lê belydenis van geloof af. As julle dit wil kom bywoon, kom woon, kom gerus, dit is altyd 'n pragtige geleentheid om by te woon. Dan die senioorbediening Carpe Diem met 'n paasangdiens die 28de Maart 10:00 in die gemeentesentrum. En dan is ons besig met 'n proses om nuwe mense in groeigroepe in te trek. Hierdie pad wat ons nou oor gepraat het, nee, kan 'n mens nie net alleen stap. En dis baie belangrik om saam met medegelowiges hierdie pad te stap en mekaar te help en by Jesus te leer en mekaar te leer en te ondersteun wat beteken dit om Jesus in sy voetspore te volg. En dis presies wat 'n groeigroep is, om mekaar te ondersteun, mekaar te inspireer. Wat dit beteken om koning Jesus te volg. So kontak ons asseblief, ons wil vir julle help en Sondagoggend gaan ons ook met 'n groepie gesels na die erediens daaroor. Ligweg nooi almal na die aand erediens, die belydenisaflegging dan nou. Die tema gaan leef dit. En dan daarna is dit die kroeggroepe, die kategese graad 7 tot 11 en die community, die jong volwassenes. Ja, en ons gaan ook by die diens op die terrein 'n bietjie terugvoer gee oor die begroting. Baie seën vir julle ook in hierdie tyd wat voorlê, die einde van die kwartaal. Mag dit 'n wonderlike geseënde tyd wees. Ontvang die seën van die Here en gaan leef regtig in Jesus se voetspore. Die genade van ons Here Jesus Christus wat die kruis weggestap het, oorwinnend. En die wonderlike trou liefde van God wat ons by die hand vat en ons begelei op hierdie pad en vir ons sorg. En die Heilige Gees wat ons toerus, inspireer, bevry, vrymaak van al die goed. Sodat Jesus ons hoogste realiteit sal wees. Gaan met julle. Geseënde pad. Amen. Is nogal soet, maar die wiele draai vir die kinders van Beirut. Die vroue in Kairo is moeg gewag vir later. Die Koerde in Turkye vra waar is die lewenswater. Kan iemand hoor hoe hulle roep? Heere, gee my gekruisigde hande wat gee, gekruisigde voete wat loop, waar hy so loop, van myself gestroop. 'N hart waarin waarheid kan groei, en trane wat vryelik vloei, as wortel diep sy liefde groei. Die nuus op die TV laat my sug, ek raak het al gewoond en ek draai my rug. Maar 'n bedelaar in Indië, sy oë is verwytend, en deur sy harde masker sien ek sy oë splytend. En Jesus vra waarom ek vlug. Here, gee my gekruisigde hande wat gee, gekruisigde voete wat loop, waar hy sal loop, van myself gestroop. 'N hart waarin waarheid kan groei, en trane wat vryelik vloei, as wortel diep sy liefde groei.
dat iemand zal moeten gaan, dat ander kan verstaan. Ik weet dat iemand zal moeten sterven, dat ander hom kan erven. Heere, gee ons gekruisigde handen wat geeft, gekruisigde voeten wat loopt. Waar hy so loop, van myself gestroop. Een hart waarin waarheid kan groei, en trane wat vryelik vloei, as wortel diep sy liefde groei, sy liefde groei.